Dis kan voor. Prys die Sit Here. daar in die hoek daar. Hy het laas het hy hier gestaan toe 'n ander pastoor wat saam met hom in die army was, ook by Nederkerk. Toe sê daai pastoor vir hom, "Een, ek sien jy kom reg, jy klap lekker." Oh, dit is nou Dis dis die tema. Ja. Gaan jy nou- Ja, maar dis half mens. Ja, maar dis die tema. Wat jy net gesê het. Prys die Here. Halleluja. Wat 'n groot voorreg is dit vanmôre, 'n voorreg bo alle voorregte om saam te kom in die huis van die Here op hierdie goddelike Sondag. Kind van God, hy leef, hy leef, hy het opgestaan. En omdat hy opgestaan het, sien ek kans vanmôre, ek weet nie van jou nie, maar ek sien kans vanmôre, halleluja. Hy is my God, hy is my meester, hy is my koning, hy is my alle. Sonder hom, my boetie, het ek en Selma al lank al pad opgegaan. Maar met die Here God in ons kant, sien ek kans vanmôre. Wil jy nie vanmôre opstaan, jou hande in die lug opsteek en sê, Here Jesus, dankie Here dat U die volle prys. Here, toe U gesterf het, toe sê U, dit is volbring. Halleluja. Here, daar kan niks daarby gevoeg word of weggeneem word nie. U het die volle prys betaal, Here, sodat Johan Viljoen, Here Jesus, ook eendag saam met U kan wees. Here, ek prys U. Ek eer U, ek aanbid U, my God en Vader. Here, dat ek deur U genade, U bloed, Here, U liggaam wat gebreek is, Here, kan ek ook eendag saam met U vir ewig en ewig lewe. Help my, my God, dat ek skoon en rein voor U sal lewe in Jesus naam. Here, ons sê vanmôre vir U baie dankie dat U, Here Jesus, opgestaan het, dat U lewe van ewigheid tot ewigheid. Amen en amen. Prys Here. Pastoor Hardes open vir ons met gebed asseblief. Here, dankie dat ons vanoggend nog 'n genadekans het om so in die huis bymekaar te kan kom. Jesus, dankie dat U lewe, U het opgestaan, U is 'n werklikheid vanoggend, Here. Dankie Jesus, deur U wonde aan die kruishout vanoggend, Here, het daar vir ons genesing gekom. Here, ek wil so vir hierdie diens, ek bid Ja, stem saam vanmôre, Here Jesus. die salwing by die heupe sal verbreek, Here. Yes, halleluja. Ek bid dat die Heilige Gees sal beweeg van sitplek Yes, tot sitplek, amen. Here. Dat U vanoggend bemoeienis met ons sal Ja, maak, Here. Jesus. Jesus, ek bid vir ons musiek, Here. Ja, Bid vir Vader. pastoor Pleit om so onder die Ja, kosbare bloed, Here. Jesus. Raak tog sy tong aan met 'n koel van vuur uit die hemel uit, Here. Dankie Jesus dat U vir ons goed is, Ja, Here. Jesus. Here, as ons vanoggend so terugkyk, Here, dan sien ons net een ry spore. Ja, En ons Jesus. weet, Here, U het ons deurgedra. Yes, Dankie, Here. Dankie Jesus, ons prys U, ons eer en ons aanbid U daarvoor met baie danksegging. Amen en amen. Prys die Here, prys die Here. Weer eens 'n groot voorreg. Dankie om julle drietjies ook vanmôre hier by ons te hê. Ons het julle gemis. Amen. Kan ons nie vir die Here dankie sê dat daar 'n plek van samekoms is, dat ons saam kan wees môre, julle tweetjies in die huis van die Here. Julle twee oumaatjies, baie baie welkom hier by ons. Ek hoop julle sal dit geniet en dat julle gereeld sal opkom. Amen. Prys die Here. Hulle was verlede week hier gewees, maar dis so 10 minute voor die diens geëindig het. Suster Selma het vir hulle gesê hoe laat die diens begin en hulle was vroeg vanmôre hier. Amen. Kom, kind van die Here, ons eer vanmôre vir Jesus. Kom ons sing asof ons vir hom sing, man. Dit maak nie saak hoe lelik jy sing nie. Sing net tot eer van die Here. Halleluja. Net soos die Here jou lei, broer wil hê. God is goed, halleluja, God is goed. Is so bly, sing, God is goed. God is God is goed. God is goed, halleluja, God is goed. Is so bly, God is goed. God is goed, halleluja. Hoe gaan hy nie? Ek ken nie die ek ken nie. Nee, hy leef op. Hy leef, hy leef, Ja, maar net hy is ek ken nie Ons daai. op 'n dwarsposisie. Ek ken Prys nie. die Here, haleluja. Hy leef, hy het opgestaan. En omdat hy opgestaan het, haleluja, sien ek kans vanmôre. Amen. Hy leef. Wonderlik nie. Omdat ons goed is nie, omdat hy goed is. As jy getuie het vanmôre, bring dit tot eer van die Here. Halleluja. Ek groet die geseëndes van die Here in die wonderlike naam van Jesus. Ek het Vrydag het ek so vir mense boodskappe gestuur. Toe sê ek Jesus is aarde. Almal ken hom op hierdie aarde. Maak nie saak wie hy is nie, hulle ken hom op hierdie aarde. Hy's wêreldberoemd. Hy's hemelberoemd. Tot die hel ken hom. En jy weet, hy het gekom om ons sondes te vergewe, né? Reg. Maar hy het ons opdragte in sy woord gegee wat ek en jy sal moet nakom. Ek wil vir jou skokkende nuus vanoggend gee. Jy moenie dink ek en jy gaan net die hemel instap nie. Ek het vir julle nuus vanmôre. As die Here sê, gaan dan heen, maak disippels van alle nasies. Waar is ek en jy vanoggend? Gaan kyk waar is ek en jy? As jy dit nie doen nie, gaan jy probleme by die Here kry. Ek wil vir jou sê, ons kan weggewys word. Want ons doen nie wat die Bybel sê nie. As jy gered is en jy is gedoop, dan moet jy 'n sielewenner word. Kwaad kan jy word, reg sal jy kom. Ek het nou die oggend daar by die swart sakke, soos daar 'n vroutjie daar. Foei tog, dis is soos in Jesus se tyd. Ek het by haar gaan staan, toe sê ek vir haar, ken jy vir Jesus? Toe sê sy, nee. Toe sê ek vir haar, kom, laat ek jou gou by die veiliggoedsakke na die Here toe lei. Amen. Ek en jy gaan probleme kry, jy kan jare by die Here wees. Jy kan 'n pastoor wees. Jy kan 'n pastoor se vroutjie wees. Jy kan 'n sendeling wees. Jy kan 'n enige evangelisie wees. Jy gaan moeilikheid by die oospoort kry. Die Here het die ding al lank al vir my oopgemaak. Jou sonde is bely, jy het jou laat doop, jy is gevul, jy praat in tale. Maar wanneer doen jy wat my woord vir jou sê? Want ons wat hier sit, moet disippels maak van alle nasies. Of ons hoor wat hierdie vrou vir jou sê, gaan probleme kry. Amen. Prys die Here, prys die Here. Nog 'n getuie tot eer van die Here. Wie kan sê God is goed? Halleluja. Amen. Amen. Om men het gesê God is goed en die duiwel is by goed. Amen. Ek groet ook almal in die kosbare naam van die Here. Ja, God is goed en dit is al. Jy hoef amper nie meer te sê nie. Maar die Here was baie, baie goed vir my laasweek. Ek is op hierdie pragtige ouderdom nog steeds besig om te studeer. En as jy vir jouself werk, is geldjies maar baie skraap. So jy lê maar jou behoeftes voor die Here. En laas jaar het ek die voorreg gehad, ek het by iets ingeskrywe waar jy beurs kon kry. Nou, wie kry nou 'n beurs op hierdie ouderdom? Ja. Maar hulle laat weet my toe ek is nie suksesvol nie, maar hulle gooi my in die volgende bondel weer in. En hulle laat weet my toe weer laas jaar ek is nog steeds nie suksesvol nie, maar jy probeer mos maar, dan vergeet jy daarvan. Amen. En toe Sondagoggend toe kry ek 'n boodskap, nee, ek was toe nou suksesvol. Prys die Here. Ek skryf vir terug, ek sê ek wil nou net vir klarigheid, vir transparency sê, julle verstaan, ek is nou al in die tweede deel van my half eeu. Ek is nou nie meer in die eerste deel van my half eeu nie. So as hulle dit vir iemand jongers wil gee, sal ek verstaan. Hulle sê toe vir my nee. So ek sê vir die Here baie, baie dankie. Prys die Here. Wie gaan saam met haar leer? Nee, ek nie. Pastor. Not me. Nee, ek nie. Ek is klaar. Ek moet net leer om hemel toe te gaan. Ek wil hemel toe gaan. Ek moet ook leer om minder te word, Ja, minder sodat hy kan meer word. Hemel toe, hemel. Amen. Dit gaan oor Jesus, man. Yes. As ons nog die battle self fight, dan maak ons dit nie om nie. Ah. Omie, ons raak so gou verbitterd oor aardse gemors. Dinge wat ons hier moet los. Amen. As ons dit saam kan vat, ouma, Dan kan ons stry daarteen. Ja, nee. Maar as ons dit hier gaan verlos, waarvoor stry ons? Ons maak onsself moeg. Ons maak ons mat. Ek wil vanmôre sê, weet jy wat het die Here my geleer? Want ek was nou besete gewees oor siele. En ek het gehang aan mense en gehang aan mense. Maar weet jy wat? Ek kan nie vir iemand hemel toe vat nie. As hy nie wil nie. God wil. En ek gaan eendag voor 'n lewende God gaan staan. Ek gaan vanmôre vir iemand sê, Marianne, jy beweeg in gevaarsone. God het hoeveel keer met jou gepraat? Jy kan maar vanmôre optrek, my kind. Ek sê dit vanmôre in liefde. Hierdie twee mense sal jy waaragtig moet lief hê en jy sal hulle moet respekteer vir wie hulle is. Anders te gaan jy eendag voor God. Hoor mooi, God gaan nie hierdie al die ou stories, maar my kop is nie heeltemal lekker nie. Jou kop is lekker. Jy weet hoe om met hulle op te tree. Dis jou hoëgeplaastes. Jy bly onder hulle dak. Weet jy wat my pa vir my gesê het? Die dag as jy nie wil hoor wat ek vir jou wil sê nie, daar is die deur. Hoor jy vanmôre? Jy lewe in genade by hierdie mense. Hulle albei is jou ouers. Daai man is baie goed vir jou. Moenie dat daar in jou hart iets teen hom kom. Marianne, ek sê dit vanmôre vir jou omdat ek jou waaragtig liefhet. En God wil jou waarsku. Jy het al baie waarskuwings gekry. Toe pappa gelewe het, het die Here jou gewaarsku. Daar's pappa weg, jy kan nie regmaak nie. Maak reg met die twee mense. My skattebol, ek sê dit vanmôre onder die bloed van die Here. Jy moet die twee mense waardeer. Oh, yes. Hulle maak ook foute. Hulle is ook maar mense. Daar voel baie kere, maar hulle moet eers regkom voor jy regkom. Nee, my skattebol, die Here wil vanmôre vir jou sê en ek gaan daarmee afsluit. Omdat ek en Sjamme jou liefhet soos ons eie kind, wil ek jou vanmôre waarsku. Moenie teenoor hulle optree soos jy nie wil hê hulle moet met jou Is die optree. waarheid. Hoor jy, my skat? Wees lief vir hulle. Rita, wees lief vir haar net soos sy is. Sy sit met 'n probleem, maar wees lief vir haar net soos sy is. Aanvaar haar net soos sy is, my kind. Weet jy wat gaan gebeur? Julle gaan mekaar se lewe meer gemaklik maak. Ja, dit is. En die tydjie is so kort, Ritaatjie. Baie kort. Is dit waar vanmôre? Derrick, die tyd is so kort dat ons kan dit nie verspil om met mekaar Lelik. in Onmin. onmin te lewe nie. Asseblief, wil julle drie nie Nee, net dit is mekaar die waarheid. vasdruk Dit is die vandag? waarheid. Ek weet nie, die Here sê ek moet vir julle sê, staan op en druk julle drie mekaar vas nou voor die diens begin. Ja, dit is waar. Here God, ek kom vanaand, vanmôre. En ek vra Hemelse Vader dat U hulle sal bind met 'n band van liefde, Ja, Jesus. soos nog nooit in hulle lewe nie. Here, dat hulle mekaar sal respekteer. Ja, Jesus. Here, dat hulle mekaar sal aanvaar vir wie hulle is. Maar bo alles, Here, dat U naam verheerlik mag word Ja, Jesus. in daardie huis. Ja. Amen. Nee, dit is waar wat pastoor Prys sê. die Here. Dit is waar wat hy sê. Ons moet mekaar in die kerk ook respekteer. Ons moet kyk wat uit ons monde uitkom, hoor. Ons moet mekaar respekteer. Weet jy, my ou moeder het my ding geleer. As jy niks goeds kan sê nie, hou jou bek. Bly maar stil. Nee, ek sê sommer hou jou bek. Ja, bly jou. Vra Jesus om 'n ander persoon te sien deur Jesus se oë. Dit is so. Dan gaan ons nie al die lelike goed sien nie. Want weet jy wat is die duiwel besig? Hy is besig om op te laai. En op te laai, ek het my nou ingehou. Maar omdat ons nie uitgepraat het nie, is ons môreoggend, maar mag ek gou vir haar sakkie, stukkie toiletpapier. Is ons môreoggend dubbel kwaad vir mekaar. Moenie gaan kwaad slaap nie, hoor julle? Ek sê dit vir almal, vir ons mans en vrouens, moenie gaan kwaad slaap nie. Maak reg. Jy weet jy of jy sterf deur die nag nie. Is dit waar vanmôre, kind van die Here? Die dood het jou nommer. Ja. Hy het jou nommer. Hoor mooi vandag. My twee jong mense, julle is pragtige twee jong mense, maar die dood het jou nommer. Is 'n nommer. Hy gaan jou pad langs kom. Gaan ons gereed wees om ons God te ontmoet. Want so seker soos ek hier staan, daar gaan 'n ontmoeting wees met God se engele of met die demone. As jou asem uitblaas, gaan een van hierdie jou kom haal, of God se engele of die demone. En as daar goed oor jou gepraat is, man, ek gaan nou begin preek. Is vanmôre Opstanding Sondag. Ons moet anders te hier uitgaan. Jesus het nie verniet gesterwe nie. Weet jy, daar word baie keer 'n vloek oor 'n mens gepraat. Om nie toe na jou kyk te onthou ook wat hulle gesê het. Jy gaan net soos jou ma, gaan jy hel toe gaan. Hulle het so gesê. Sy het haar keuse gemaak, maak jy jou keuse. Ja. Sorg, bou 'n muur om jou man, Ja, nee. dat mense jou nie so maklik beïnvloed nie. Hoor jy vanmôre? Dis waar. Vat lappe of wat en druk dit in jou ore en sê Here dat ek nie so al die kinderstories hoor nie. Want weet jy, die duiwel het 'n manier om al die kinderbekke na jou toe te stuur. Is dit waar vanmôre? As jy dit nie afsny nie, hulle daar. Want weet jy wat, die duiwel weet mos wat is jou swakpunt. Hy weet. Is so. Is dit waar vanmôre, kind van Hy Jesus? weet. Man, ek praat vanmôre uit my hart uit, man. Ek praat nie omdat ek goed is nie, ek praat omdat God goed is. Ek praat omdat ek die duiwel se planne ken. Hy's 'n vernieler. Pastoor Groen het gesê hy's 'n oormoordenaar. Hy kom fluister in jou oor. Maar die handjie, hy fluister in jou oor, mamma, hulle is nie lief vir my nie. Hulle is liewer vir mekaar as vir my. Nee, dan wys jy vir hulle, maar ek is vir julle lief. Hoor mooi vanmôre, as jy wil liefde hê, gooi jy liefde uit. Ja, jy moet wys. As jy wil koring oes, dan saai jy koring. Ja, as jy verkeerd saai. As jy onkruid saai, dan kom dit op. Jy gaan sleg Is dit waar Jy vanmôre? kry sleg. Prys die Here. Die Opstanding Sondag. Ek sê weer, hy leef, hy het opgestaan. Die graf is leeg. Die doeke. Daar was 'n bewys dat hy opgestaan het. Hulle sê al die doeke was opgevrommel. Maar die wat oor sy hoof gewees het, is opgevou. Soos die Jode as hulle gaan eet. Dan vat hulle as hulle klaar is, dan vat hulle die, wat noem jy daai met jou mond af? Servetjie. Servet. Dan vrommel hulle hom op en sit hulle hom neer. Dan weet die mense hulle kan dit kom haal. Maar as hy hom vat en hy vou hom mooi en hy sit hom neer en hy gaan uit, dan weet hulle hy kom weer. Sy hoofbedekking wat sy kop toegemaak was opgevou. As bewys, ek kom weer om te kom haal die wat myne is. Ons kan dit nie verloor nie. Hoeveel mense het op die laaste trappie gegly en God verloon? En gesê, maar ek kies. Want hoor mooi, as jy hel toe gaan, dan kies jy om hel toe te gaan. Ja, jy kies. Hoe doen ek dit? Net een ding, raak ongehoorsaam Ja, weet ek ongehoorsaam. aan God se woord. Maar ek is gehoorsaam aan God se woord, maar nie gehoorsaam aan my ouers nie. Nee, dan is jy glad nie gehoorsaam. Nee. Want God se woord sê, die kinders moet hulle ouers onderdanig wees. Ja, sê. Die nuwe wet wat ingekom het, die ouers moet die kinders onderdanig wees. Is uit die put van die hel uit, man. Nee. Is dit waar? Ja, nee. Prys God. Halleluja. In respek. Lukas 24 vers 1. As jy op Bybel het. Here, seën tog hierdie woord, Here. Dankie vir hierdie kosbare mense. Here, dankie dat U vanmôre 'n genesingsdiens gaan hê. Here, dat mense anders sal uitgaan as wat hulle ingekom het. Amen. Het julle Lukas 24 vanaf vers 1. En baie vroeg in die môre. Hardie, jy het al geleer om 'n baie vroeë mens te wees. Het jy gesien, ek stuur op my boodskappe baie vroeg. Baie vroeg. Prys die Here. Nee, hy is 'n pensionaris. Nee, nou werk ons hulle dit klaar. Amen. Ek moet die mense half kwaad maak en sê, jong, wag jong, laat ek maar gou die man se preke luister, prys die Here. En baie vroeg in die môre, op die eerste dag van die week. Halleluja. Ek wil vanmôre vir jou sê, daar's 'n eerste dag van die week. Elke dag gaan eendag vir ons of teen ons tel. As jy vandag nie vir die Here gelewe het soos jy moes gelewe het nie, dan het jy vanaand nog kans om te gaan en te sê, Here, help my dat ek môre sal verbeter. Wie van julle het nog verbetering nodig? Ja, almal. Ek ook. Jong, ek is al nog vol duike. Huh? Ek moet nog sommer gegrind word. Amen. Ja. Om in te gaan. Ja. Want baie sal probeer, maar min sal ingaan. Is dit waar? Ja. Maar op die eerste dag van die week het hulle en ander saam met hulle by die graf gekom en die speserye gebring wat deur hulle toeberei was. Ja. En hulle het die steen van die graf afgerol gevind. 'n Ander deel in die Bybel sê, hulle was bekommerd toe hulle opgaan na die graf toe. Hoor mooi vanmôre man, want hulle beplanning was, wie gaan vir ons die klip wegrol? Want dit was 'n swaar klip wat moes weggerol word. Baie keer, kind van God, dan lyk ons omstandighede groter as ons. Dan voel ek, Here, wie gaan vir my die klip wegrol? Here, hoe gaan daar 'n antwoord kom? Dis onmoontlik. Ja. Dan wil ek vanmôre vir jou sê, alles is moontlik as jy net kan glo. Yes. As jy God onwrikbaar kan glo. Pastoor, glo julle nog, man, dis 28, het gaan na 29 jaar. Ek glo nog steeds. Ja. En hoor mooi vanmôre, mense kom na jou toe met lang planne. Ja. Nee, maar belê net by die plek. O nee. Ek gaan vir jou sommer die voorskot gee. Nee. Toe smaak dit Selma se vingernaels kom uit. Nee. Sy sê, laat jy dit probeer. Nee. Ons gaan nie 'n tree uit God se wil uitloop. Nee. God se wil vir my is om te luister na hom. Net vir hom. God se woord sê, lees die Bybel net soos hy daar staan. Dan doen jy hom net soos hy daar staan. Dan sal jy ontvang net dit wat hy vir jou gee. Yes. Amen. Prys die Here. En hulle het die steen van die graf afgerol gevind. Weet jy, Jesus is altyd voor jou. Ja. Jesus weet van jou probleme. Here, hoe gaan ek dit doen? Het jy al gebid oor jou probleem? Of gaan jy dit self uit jou eie uit reg? Nee. Hierdie vroue was op pad. Ek dink hulle het by die huis nog 'n mieliepap of twee geëet en 'n bietjie spinasie geëet. Daar was mos wat sy amper sê Pinocchio, wat is hy ou wat spinasie geëet? Popeye, sodat hulle krag kan kry. Weet jy wat? God het geweet dit is nie hulle werk om uit te weg te rol. Nee. Baie keer is dit bekommerd, Here, maar dan is dit God se werk om die klip weg te rol. Al wat ons moet doen, ons moet glo. Yes. Ons moet beweeg in die gees. As daai vroue gaan stil staan en gesê, ag weet jy, hierdie speserye gaan ons maar nou hier uitgooi. Of weet jy wat, ons gaan dit teen die klip uitgooi. Maar hulle het in die geloof gegaan. Want hulle het geweet, greater is he that's in the, Amen. Halleluja. in die graf, dat hy wat buite kan gaan. Yes. Ergens het daar iets geklik by hulle. Hy het gesê hy gaan sterwe, maar hy gaan weer opstaan. Yes. Hoor jy vanmôre? Hy het dit gespreek. Hy gaan sterwe, maar na 3 dae Yes. gaan hierdie tempel weer opgebou word. Halleluja. En toe hulle ingaan, het hulle nie die liggaam van die Here Jesus gekry nie. Oh man. Hy het opgestaan. Wat gaan soek julle die lewende by die dooie? Yes. Weet jy, baie keer is ons so dood in ons gees, omdat ons die lewende by die dode gaan soek. Ja. Ons dink hy kan nie vir ons deurkom nie, man. Hy het al reeds vir jou deurgekom. You must just take it and make it yours. Yes. Hoor jy vanmôre? You must take it in spirit Ja. and say, Lord, that is mine. Ja. Because your word tell me it is mine. Because I'm your child, Lord. Ja. Ek is nie 'n vryloper nie. Ek is kind van die Allerhoogste Ja, God. amen. Hy sê, if you pray, you will get. You must pray in faith. Ja, jy sal kry. Then you will get. Ja. Amen. En terwyl hulle hieroor in verleentheid was, sien julle, hulle het nie geglo nie. Nee. Hulle het gekom vir 'n dooie. Hulle wou nie hê dat hy moes verrot nie. Want hoor mooi vandag, jy kan die rykste mens op, weet jy, ek kan nie glo dat mense so baie dink van hulle self nie. Maar as jy sterf, vervrot jy, my Jy broer. gaan op. Ek was sommer 'n lelike ding sê, as jy toilet toe gaan, dan stink dit net soos die arme mens. Net soos jy. Is dit waar vanmôre? Ja. Amen. En terwyl hulle hieroor in verleentheid was, staan daar twee manne by hulle in blink klere. Oh man. Dit was die engele van God. Hy sê, ek sal my engele aangaande jou bevel gee om oor jou te waak. Waarom is jy dan bekommerd, kind van God? Hy sorg vir die mossie. Hoeveel te meer vir jou? Oumie, don't fight your own fight. Nee. Los dit vir die Here, gaan bid daaroor Maar die en Here los dit, self. sodat daai worteltjie van bitterheid nie kom nie. Weet jy, oumie, die duiwel weet waar lê jou fout, jou probleem. As dit in jou geld gevat word, ek sê dit sommer vanmôre, dan is oumie 'n ander een. Is dit waar vanmôre? En skielik wil iemand aan dit wat jy by die Here gekry het, want jy het daai plek by die Here gekry. Nou die dag toe Marina staan ver, toe sê ek, dankie Here, oumie vat dit wat die Here vir haar gegee het. Sy doen moeite met dit wat God vir haar gegee het. Amen. En toe hulle baie bevrees word en met hulle aangesig na die aarde buig, sê die manne vir hulle: O kind van God, wanneer laas het jy gebuig voor God? Ek wil dit vanmôre bely, man. My vrou doen dit elke oggend 7 keer. Nee, 27. 27 keer buig sy voor die Here. Maak nie saak hoeveel keer jy buig, maar buig voor die Here. Weet jy, baie mense buig voor 'n mens. Nee. Ek het al gesien as die paus kom, dan buig hulle voor die paus. Is dit waar? Dan buig hulle voor die paus. Nee. O nee, man, nee. Of jy buig as jy respek het vir iemand. Nee, ek buig net voor een, sy naam is Jesus. Jesus. Is dit waar vanmôre? Ja. Hy alleen is die een waarvoor ek moet buig. Want elke knie sal moet buig. En elke tong sal moet bely. Leer om te buig en te bely voor God. Weet jy hoekom raak ons afvallig? Ons bely nie meer ons sonde nie. Ons bely nie meer ons misdade nie. Ons gee hom net 'n chocolate coke. Ja, dan sê nog goed. Coke. En sê, ag wat, die Here sal vergewe. Oppas. Daar kom 'n dag dat dit 'n verterende vuur sal word. Is dit waar vanmôre? En jy sê die manne vir hulle, waarom soek julle die lewende by die dooies? By die dooies. Iemand sê nou die dag vir my, nee pastoor, ek gaan nie na begrafnisse toe. Hy sê, ek huil myself dood. Hy sê, maar dankie, ek sê daar is 'n skrifgie wat sê dat die dooies hulle eie dooies begrawe. Ek sê, maar iemand moet dit doen. Broer Willie, sal jy like om begrafnisse te doen? Nee, ek wil ook. Amen. My blaas sit aan te naby my oor. Hy sê, onthou hoe hy vir julle gesê het toe hy nog in Galilea was. Ons vergeet so maklik die beloftes van die Here. Wat sê, ek sal jou nooit, nooit, nooit begewe of verlaat nie. Ek is met jou tot aan die volëinding van hierdie wêreld. Maar dan sê hy 'n ander vreeslike skrif. Hy sê, bære die woord van God in jou hart, dat jy nie sal sondig. Sondig nie. Is dit waar, kind van die Here? Ja. Sonder heiligmaking sal niemand God sien. Die woord van God sê, ek is heilig, daarom moet jy ook heilig wees. Is ons heilig? Nee, daar is nog baie werk aan doen. Hoor gou mooi. En die seun van die mens moet oorgelewer word in die hande van die sondige mens en gekruisig word en op die derde dag opstaan. Hy het dit vir hulle gesê. Weet jy hoeveel min mense vat God se woord nog op sy woord? Is die waarheid? As jy profesie by die Here gekry het, hang in daardie profesie. Ja. Weet jy, 28 jaar plus wag ek in Selma. Ja, hang aan die Want weet jy, ek het gesien as die profesie hier uitgaan, dan kom dit waar. Mooi waarheid. As ek kyk na Rita julle vandag. Die Here het vir Rita gesê, Suster Selma, daar jy kan maar nie ding uithaal uit die Ja, moet nie adverteer. by die, wat noem jy dit, by die agente. Agente. God gaan iemand instuur om hom te koop. Dit het so gebeur. En die volgende oomblik sê die Here, Ja, man. moet ook nie worry oor agente nie. Nee. En Daar gaan dit iemand gebeur kom. so Daar en daar kom iemand na haar toe 'n Man gaan na haar deur. en prys God, sy kon haar huisie Dit het gekoop. net so gebeur. If God talks, you must listen. As God met jou praat, as 'n mens met jou praat, kan jy dit weggooi van jou af. Maar as God met jou praat, die Here weet, dan moet jy luister. Is dit waar vanmôre? Ek wil net sê vanmôre, as God vir jou sê hierdie siekte is nie tot die dood toe nie, luister na dit. Ek het vir nou die dag vir iemand gesê, hy het ook 'n breuk. Ek sê, nee broer jong, myne staan 4 keer verder uit as joune. Ek sê hy staan net so stokstyf. Ek sê, maar die Here sê vir my, ek wil vir jou sê, moenie gaan vir 'n operasie nie. Ja, nee. Hy sê, nee, maar hy is by die beste dokter. Ek sê, nee, ek is by die beste dokter. As iemand wil kyk na my breuk, prys God, dan is daar iets wat sy aandag aantrek. Amen. Maar kan ook sê daai ou met die groot pens met die groot breuk. Ja. Amen, prys God. Man, hoor mooi vanmôre. My Jesus is in staat om my gesond te maak as dit sy wil is. As dit nie sy wil is, ja, loop ek met dit. Dit pla my nog nie. Hy sê, nee, maar hy kan nie meer lekker sy skoenvete vasmaak nie. Ek sê, die duiwel lieg vir jou, as jou pens te groot raak. Amen. Prys die Here. En hulle het sy woorde onthou. Baie kere dan vergeet ons wat God se woord vir ons sê. Hoekom? Want ons lees nie sy woord nie. Nee. Huh? Jesus het self vir hulle gesê hy gaan sterwe en hy gaan na die derde dag opstaan, maar hulle het hom nie geglo nie. Want hoe kan die seun van God dan sterwe? Dis tog onmoontlik. Maar ek wil vanmôre vir jou sê, as God se woord sê dit moet so gebeur, dan moet dit so gebeur. Weet jy, kind van die Here, ek glo nie daar's iets erger as om jou geliefde in die dood af te staan nie. Ek weet nie, ek weet ek sal dit nooit kan regkry. Ek weet die Here gaan my help as hy voor my gaan. Want as sy moet voor 70. Hæ? Ja, maar sê 2070, prys die Here. Maar hoor gou mooi. As sy moet voor my gaan, hy selfe aan, dan stoot ek, want ek weet niks van my pille af nie. Amen. Prys die Here. Ek nee, maar nie so my sout val nie, maar ek preek wat los maar. En hulle het sy woorde onthou. Onthou wat Jesus vir jou gesê het. Gaan 'n bietjie gaan sit, weet jy wat is baie goed as jy 'n profesie kry of as die Here met jou praat. Skryf dit neer, man. Kleer dit in jou Bybel. En as die duiwel jou kom aankla en sê, hoorie, die Here het my gister hierdie woord gegee. Ons het gaan vir die dooie. Maar Jesus het vir hulle gesê, kom kyk net hoe ek gaan opstaan. Hæ? Jesus het gesê, kom kyk, die derde dag staan ek op. Hulle gaan nog vir die dooie, hulle kry hom nie daar nie, want hy het opgestaan. Want Jesus is nie 'n mens dat hy vir ons sal lieg nie. Amen. Mense sê vir my, man, dis onmoontlik na soveel jaar. Mense sê, ja, weet jy wat, kyk hoe lyk die finansies, en ek wil vandag vir jou sê, God het deur sy profesie gesê, hy gaan vir ons gee wanneer ander mense nie het nie. Die Here het gesê die ander mense sal sê, hoe gaan ons dit ingooi? Nee, ek gaan myne volmaak, want myne het 5 jaar leeg gestaan, prys die Here. Ek het nou net 'n een volgemaak. Ek sien hy staan nou nog so 'n wip van blydskap. Hy voel hy is volgemaak, prys die Here, haleluja. As ons nog dankbaar is, ons gaan diesel of petrol ingooi. Of neem ons dit van selfsprekend aan? Hoor gou mooi, baie mense. Ek kosloos. Hulle gaan toe terug. Hulle gaan toe terug van die graf en vertel dit alles aan die 11 en aan al die ander. Maar wat doen hulle? Toe hulle sien hy het opgestaan, toe gaan vertel hulle aan almal. Ons weet hy het opgestaan, maar ons mondjies is toe. Want ek gaan pak slaag kry. Ek skaam my vir Jesus. Hy sê as jy vir Jesus skaam, skaam hy jou eendag vir jou. Ja. Wanneer laas het jy opgestaan, man, soos 'n man met 'n rugmur? En sê, weet jy wat, Jesus lewe, man. Ja. I don't care where you are this morning, but he comes to heal you. He comes to save your soul. Prys God. Wanneer laas het jy vir iemand gesê, man, moenie worry waar jy nou staan nie. God is in staat om jou te verander dat jy 'n ander mens kan wees. Dat jy 'n regte kleed sal hê as jy hom ontmoet. Dit was Maria Magdalena en Johanna en Maria die moeder van Jakobus en die ander vroue saam met hulle wat dit aan die apostels vertel het. Dis die vroue wat gaan vertel. Want vroue het meer empatie as mans. Dis al erg as 'n vrou nie meer empatie het nie, hoor. As 'n vrou niks voel vir iemand anders Dis die nie. waarheid. As 'n vrou sê hierdie woorde, ek haat wit mense, arm wit mense. Arm. Huh? Jy moet oppas, Bert. Die wiel draai. Ja. Is dit waar? Nee, dis nie. Weet jy wat? Hoekom het jy iets? You are blessed by God. Hy het jou raak gesien. Wie van julle was in die modder gewees? Wie het 'n moddervlekkie op hom? Ek? Julle twee daar agter, het julle ook 'n moddervlekkie op julle? Ja, goeie. Het hy julle raak gesien? Ja, hè. Hy het jou raak gesien, my kind. Ja, hè. Het jy al gedoen wat Jesus vir jou gesê het? Jy moet haastig maak, my skat. Time is of the essence. Hoor jy? Jy het 'n getuie wat die wêreld deur moet gaan. Is die waarheid. Is Hoor jy? Groot, Dis min mense min. wat hierdie genade gekry het wat jy gekry het. Wat God so ver ry om vir jou te kom vertel, jy's myn. Ja. Sjoe. En hulle woorde het vir hulle na onsinnige praatjies geluk. Man, baie kere dan lag die mense. Wat sê hulle maar, is dit dan nou op party? Hy het my party genoem of oupa. Die dronk oupa. Wat nou so praat. Hy het dan gehakkel voor jou. Hoor mooi vanmôre. God help die wat gehelp wil word. God vat jou hakkel weg, man. Hy vat. Jy praat sommer met stryd. Prys die Here. Halleluja. En hulle woorde het vir hulle na onsinnige praatjies gelyk en hulle het dit nie Nie geglo nie. Hoor mooi vanmôre. Jy kan niemand laat glo dat Jesus vir jou gesterf het nie. Maar jy het 'n probleem as jy dit nie vir hom gesê het nie. Lewer dit af en gaan aan. Wees hierdie postboy en gee net af. Ja. En dan verder wat, as die Here jou anders te sê, dan hang jy in daar. Hoe lank hard is 'n jaar? Ja, maar Ingang. ingang. Hy man het 'n paar dik arms en 'n groot vuis. Hy wil my omgedop het. Gelukkig ek het nie geweet daarvan nie. Maar ek het aangehou. En kyk waar sit hy vanmôre. Hæ? Aanhou. Moet nooit op aanhouer wen. Aanhou. Moet nooit ophou nie. Ah, Daar was pastoor Engelbrecht. Engelbrecht, 2 jaar Karen Engelbrecht. het hulle langs ons gebly. Dan hoor ek hoe bid hulle vir hom. Sê ek, hey, ek smaak boeremusiek vanaand toe. Geblaas ek hom oop. Dan sê ek vir die honde, kom ons dans 'n bietjie. Vir die honde, kom ons dans 'n bietjie. Maar dan sê ek, kom gedans hoor. Ja. Maar hy het volhard. Die dag toe ek hy boekie lees, hy kwaad hedendaagse wonderwerk en ek bel hom. Toe huil hy en sy vrou se kinders. Want hulle het besef, hulle het saad in die grond gegooi. Hulle het nooit opgehou om te bid, want die Japie gooi net saad en jy los nie. As jy met iemand gepraat het, kry sy naam, bid vir hom. Jy maak nat. Ja, man. Né? Elke slag as jy bid, maak jy nat. Wie laat groei? Kan jy laat groei? God laat groei. Jy moet saad gooi en jy moet nat maak. Amen. Ja. Maar Petrus het opgestaan en na die graf gehardloop. Die go-getter. Is dit waar? Hy was 'n go-getter, maar kyk hoe sink hy daar. Maar hy weet wie sy redder, hy steek sy hand in. Want hy praat nie baie nie. Baie keer praat ons te veel, ons het sê Here help my. Is dit waar? En na die graf gehardloop. En toe hy neerbuig, sien hy die doeke alleen lê. En hy het weggegaan huis toe, vol verwondering oor wat gebeur het. Hy is nog dieselfde Jesus. Hy red nog. Hy genees nog en hy doop nog met sy Heilige Gees. Maar ons vertrou hom nie vir wie hy is. Ons is verwonderd as daar 'n sondaar inkom. Ja. Terwyl dit God se werk is. Ja. Want God se woord sê hy wil nie hê dat een mens verlore moet gaan nie, maar dat almal gered moet word. Dit is God se plan. Daarom stuur hy Jesus. Jesus het my en jou in sy gedagte gehad toe hy sterwe. 'n Lang pad, broer, het ons geloop. All around the clock. Ja. But he saved me and he saved you. Ja. And he's got a big plan for you, my brother. Hoor wat ek sê vandag. Gryskop, die Here het 'n groot plan vir jou. Hoor jy? Ja. Amen. En twee van hulle was dieselfde dag op pad na die dorp wat 8 myl van Jerusalem af was, Ja. met die naam van Emmaus. Hè? Emmaus. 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 En hulle was in gesprek met mekaar oor al hierdie dinge wat voorgeval het. Hulle praat van dit wat hulle nou gehoor het, maar hulle glo dit nog nie. Ja. Moet ons dan eers sien om te glo? En terwyl hulle praat en mekaar ondervra, kom Jesus self nader en loop met hulle saam. Hoor mooi man, wanneer jou probleem op die ergste is, dan is Jesus daar. Is waar. Hy het gekom vir die vermoeides Ja. en die belastes. Ja. Here, daar is nie geld nie. Vra. Here, ek het nie kos nie. Vra. Maar moenie net vra nie, gaan soek werk. Ja, werk ook. Hoor jy? Werk. Moenie net vra nie, gaan soek werk en as jy geld kry, dan koop jy eers kos voor die drank kos. Ja, is waar. Drank maak jou nie vol nie, drank maak jou dronk. Hy maak jou dronk. Is dit waar? Kos maak jou vol. Ja. Drank maak jou dood. Ja, Drank trek jou handbriek op. Maak die ander man ryk. Is dit waar? Jy ruik later na wyntyd. En daar's niks bier van jou arms nie. Jy kan nie vat nie want jy's dronk. Nee, ek sê weer, as jy kos nodig het, bid God dat hy vir jou werk gee. En werk jy moet werk. Jou pa het jou geleer net, jy sal werk vir jou kos. Jy moet werk. Hæ? Jy sal taboeka. Ja, jy moet Die werk. sweet moet loop. Jy moet werk. Is dit waar vanmôre? Moenie bid en dan vanaand sê Here, dankie U het nie voorsien nie. Ja, ja. Weet jy, as jy by die Here God uitkom, dan gaan daar trots in jou binneste kom. Is so. Jy gaan sê, Here, ek wil nie meer stink soos 'n bosslaper nie. Nee, jy wil nie. Is dit waar? Ja. Jy gaan sê, Here, help my dat ek ook 'n ander mens kan wees. Ja, ander mens. Is dit waar? Toe ek by die Here uitkom, weet jy wat, toe ruik rook van my sleg. En drank kan ek nie vat nie. Nee, is veragtelik. Is dit waar? Want drank stink. Stink. Drank is 'n dief, man. Hy's 'n verwyderaar. Hy is nie 'n vlekverwyderaar, hy is 'n verwyderaar. Ja. Eerste vat hy jou huis weg, Dan vat hy jou vrou en jou kinders weg. Ja, is waar. Dan vat hy jou kos uit jou mond uit. Ja. Jy loop sonder skoene, maar die ou wat die goed verkoop, hy's uitgeturn. Hy skatter, my kind. Is dit waar? Hy skatter het uit jou geld uit. Jy moet op die einde van die maand, jy het nog niks betaal, ja, moet jy eers gaan afgee daar by oom Sloemba. Ja. Is dit waar? Want jy het op skuld gesit. Ja. Ekskuus man, ek gaan dit Maar sê dit is nie vanmôre. waar, maar dit is nie Want waar. weet jy, die waarheid sal ons vrymaak. Ja. Is dit waar? En as ek jou liefhet, gaan ek praat oor jou saak. Want ek het al baie gepraat oor jou saak, maar jy vat dit nie. Nee. Daar gaan 'n dag kom, hoor mooi, hier het 'n man gesit. En die Here het hom gewaarsku deur broer Willie. Ja. En hy haal op daai dag uit en hy maak sy saak met die Here reg. 2 dae daarna sterf hy. Die man het gewaarsku deur profesie, hy wil nie luister nie. Hy het sy stuk in die veld opgetel. Hy is met die kapmes uitmekaar uitgeslaan. Of jy hoor of jy hoor nie, Ja. maar jy gaan antwoord gee. Baie gevaarlik. Mense kan hier sit, Petrus sê julle kan hier sit elke Sondag. Ja. Dit maak nie van jou kind van God nie. maak niks van jou. Jy het miskien net gekom om die 20 te kry, Ja. maar jy moet kom om Jesus te kry. Jesus en verlossing. Hoor jy mooi vanmôre, daai R20, weet ek nie wat maak jy met dit of jy dit gaan uitdrink nie. Maar jy moet kom om Jesus te kry. Is waar. Ja, jy kan so agter jou blaai wys. Ja, Ek praat is waar, vanmôre is die met God waarheid. praat vanmôre met jou. Is die waarheid. Kan nie ook. Julle moet luister. Hulle moet luister. Maar hulle oë was weerhou sodat hulle hom nie kon herken nie. Baie kere doen die Here Jesus wonders in ons lewe en ons oë is nog steeds toe. Ons sien nie wat God vir ons gedoen het. Om in daai pragtige suursteenhuis van jou, hoeveel keer gaan jy daar gaan staan en steek jou hande uit? Sê Here, dis 'n geskenk uit die Ja, ons hemel. moet dankbaar wees wat ons het, hoor. Here, is nie my man se goedheid, hier is u goedheid. U het vir my man krag gegee om Om dit dit te hê. En hy sê vir hulle, watter woorde is dit wat julle met mekaar loop en wissel? Hy het geweet. Maar he wants you to talk, to tell it, to talk it out, to tell it, om te sê, Here, ons is hartseer. Jy mag vir Jesus sê, ek is hartseer, man. Jy mag vir Jesus sê, Here, ek het U nodig. Ja. Jy mag vir die Here sê, Here, ek is moedeloos tot in my klein toontjie. Weet jy, hy wil hê ons moet uitroep. Want sodra jy uitroep, dan gee jy dit oor vir die Here. As jy nog stry, dan sê die Here, gaan jy maar aan. Ja, gaan maar aan. Doen maar soos jy wil. Watter woorde is wat julle met mekaar loop en wissel? En waarom is julle bedroef? Weet jy, Jesus het self geween by Lazarus se graf. Jesus was bly, hulle was hartseer oor hom. Ja. Maar Jesus was teleurgestel dat hulle nie sy woorde geglo het nie. Ja, baie tereg. Hoeveel keer was Jesus al met my teleurgestel? Jy ken die weg, my kind. Waarom doen jy hierdie goed? Is waar. Waarom laat jy toe dat jy kwaad raak? Jy weet dan jy het 'n probleem as jy kwaad raak. Waarom besef jy nie die duiwel, die hamer, jy die spyker? Hy slaat op hy spyker wat vir jou die seerste maak. Hy slaat op hy spyker wat jou tekortkominge wys. En weet jy wat gebeur? Sodra hy hy spyker slaan, dan voel jy, Here, ek is nie goed genoeg om my kind te wees. Kan ek 'n amen kry Dis vanmôre? waar. Dan voel ek, Here, maar hoekom? Here, hoekom moet ek hierdie stryd stry? Hoekom nie? Ja. Want weer deur dit gaan jy groei, gaan jy oor daai, gaan daai spyker uit jou lewe geruk word. Ja. Dat die duiwel nie meer daarop kan slaan nie. Jy moet na die Here God toe gaan en sê, Here, ek is vet op vir hierdie spyker in my lewe. Here, man, vat 'n tang en slat 'n spyker aan en doen die manifestasie en ruk hom uit en sê, Here, ek is klaar, die duiwel gaan nie meer op hierdie spyker slaan nie. Yes. Gaan ons dit doen, kind van die Here. Kom ons gaan doen daai manifestasie. Man, ek kry dit nou by die Here. Vat 'n spyker en slat hom in die hout. En vat 'n tang en ruk hom net op jou mond slaan met die tang. Jare terug, toe werk Suster Selma saam met my en ons bedraad groot huise, net ek en sy. Nou moet sy die draad strip, nou het sy die tang. Haar bloei die mond, die tand is los in die mond. Sy het my gehelp. Ek koop 'n elektriese skroewedraaier, broer, ons het nie geld, ek koop 'n elektriese skroewedraaier. Nou moet sy al die plaks wat ons klaar gebedraad het, moet sy net toemaak. Die covertjies opsit. Sien, toe ek die krag uit sy alles af. Toe het sy hom te diep gedraai, toe het sy deur die draad gedraai. Toe moet ek weer alles oordoen. Amen. Prys God. Man, hoor mooi vandag. Weet jy hoe was ek daai tyd aangevat? Jy's 'n man van God, maar jou vrou moet werk soos 'n handlanger. Wel, ek het gelyk om te werk. Waar Ek hou gaan nou nog van werk. Waar gaan sy toilet toe? Maar my vrou het sommer aan die bos toilet toe Ek gegaan. hoor nie, ek het gewerk. Ons loop hy pad. Ek moes gewerk het. Is dit waar vandag? Dis maar die pad wat ek geloop het. Ja, ons moes Prys God. Ons moes. En die een wie se naam die Kleopas was, antwoord en sê vir hom: "Is u alleen 'n vreemdeling in Jerusalem en weet u nie van die dinge wat in hierdie dae daarin gebeur het nie?" Ja. Weet jy wat, ek wil nie meer nuus kyk nie man, want ek wil nie hoor wat daar gebeur nie, want ek kan niks aan doen nie. Nee, Dit ontstel my nie. kan niks maak. Is dit waar? Ek kan niks aan doen nie. As ek niks aan kan doen nie, dan los ek dit. En hy sê vir hulle: "Watter dinge?" En hulle antwoord hom: "Die dinge aangaande Jesus die Nasareëner, wat 'n profeet was, kragtig in werk en woord voor God en die hele volk." Halleluja. Hulle herken. Jy moet herken dat hy jou God is. Jy moet erken dat jy hom liefhet. As jy erken dat jy hom liefhet, dan moet jy lewe volgens sy wil. Ja, jy moet volgens sy wil. Wat is sonde? Ongehoorsaamheid. Ja, ongehoorsaam. Dis al. O, ek. En hoe ons owerstes en owerstes hom oorgelewer het tot die doodstraf en hom gekruisig het. En ons het gehoop dat dit hy was wat Israel sou verlos, maar nou is dit vandag met alles die derde dag vandat dit plaasgevind het. Ja. Weet jy wat, hulle het Jesus vertrou vir wêreldse goed. Hy is die verlosser. Ja, hy is die verlosser. Maar nie van hierdie wêreldse dinge. Want ons is binne in die wêreld. Maar ons moet nie soos die wêreld lyk nie. Nee. Is dit waar vandag? Ag Here, gee net vir my 'n ander werk, Here. Die mense hier dien nie die Here en die Here het jou daar gesit dat jy daar die lig van die Here moet Ja, skyn. ja. Is dit waar vanmôre? Dis waar. Maar sommige vroue uit ons het ons ook ontstel nadat hulle vroeg by die graf was. En toe hulle sy liggaam nie kry nie, het hulle gekom en gesê dat hulle ook 'n gesig gesien het van engele wat sê hy lewe. Ja. En sommige van die wat saam met hom was, het na die graf gegaan en dit net so gevind soos die vrou ook gesê het. Ja. Maar hom het hulle nie gesien nie. Hulle oë was toe. Ja. God se werklikheid. Weet jy, jy kan alleenlik praat van Jesus as jy hom ervaar. Is waar. As jy hom sien wat hy doen vir jou. Broer, weet jy wat, hoekom glo ek Jesus? Ek glo Jesus omdat hy 'n sondaar soos ek kon optel. Sy liefde is so wonderbaar dat hy vir my kans gesien het. Julle dink vanmôre julle is sondaars. Ek was nou 'n sondaar, Ek ook. maar hy het vir my kans gesien. Ja, ek ook. En omdat hy vir my kans gesien het, sien ek kans om vir hom te lei, man. Hoor jy vanmôre? Sien jy regtig kans om vir hom te lei of gaan dit meer oor my gesondheid en die houe wat ek gaan vat as om te sê, Here, vandag staan ek op vir Jesus. Vandag staan ek op die platte van my voete en ek erken, was dit nie vir Jesus nie, waar was ek? Maar God ons help. Waarheid, Ek sluit vanmôre af waarheid, waarheid, waarheid. dat ons ambassadeurs vir die Here sal word. Dat ons sy liefde sal skyn wherever we go. Ja. Amen. Dat ons so vol van die Here sal wees dat sy lig uit my uit sal skyn. En as jy vanmôre 'n probleem voor die Here het, man, ek het 'n probleem, jy het 'n probleem, ons almal het 'n probleem. Gaan en vat 'n stuk hout, ek gaan dit vandag doen. Ek gaan 'n stuk hout vat en ek gaan 'n spyker in hom kap. En ek gaan 'n tang vat of ek gaan die hamer vat. Ek gaan sê, Here God, in Jesus naam, doen ek hierdie manifestasie en ek ruk hierdie spyker uit my lewe uit wat die duiwel so kans gee om te kom kap. Moet nou nie sê dis jou man, die Here moet hom doodmaak nie. Nee. Bid dat die Here sy siel sal red. Amen. Bid dat die Here jou sal verander, dat jou man sal sien hoe lyk 'n vrou van God. Dit is ja. Amen. Ja. Ja, moenie bid en sê, Here, nou sit ek op by die graf hier. Nee, prys God, halleluja. Prys die Here. Ons het oppas. Ons hoor dit daar groot. Ja, ja. Ek wens jy vrek. Ja. Die vrou wat sê my sê by die huis, vra waar is jou man? Sy sê nee, die vuil goed. Het die vuil goed gaan uitgooi. Die vrou sal werk toe. Oor die vuil goed is al werk toe. Hulle sê. Wat dink jy van jou man? Ja. Wat dink jy van jou vrou? Oor die jou ding. Ja. Ek moes voor God gaan bely, ek het eendag 'n grap gemaak hier. Toe sê ek het 'n veldblommetjie getrou, nou het ek 'n vetplant. Ja. En die Gees van die Here sê vir my, gaan kyk in die spieël, hoe lyk jy? Ek sê, Here, ek is 'n dubbeldekker van 'n vetplant. Amen. Prys die Here, mag Jesus ons help. Ja. Ons sal ding voor ons praat. Weet jy hoeveel gevegtery in 'n huis is onnodig? As ons net 'n rukkie stil bly en sê, Here God, stry U vir my, ek gaan nou my mond hou. Dan kom God deur. Ja. Maar die handjie, as jy kwaad raak, gaan sit een kant en praat met Jesus, jy is ons sy kind, man. En sê, Here, help my. Dit is Ek myself, ons almal. prys God. Mag Jesus ons help. Ons gaan die heilige nagmaal gebruik. Voor ons die nagmaal gaan gebruik. As ek so luister hoe pastoor preek elke Sondag en hoe hy siele wen en hoe hy's werklik 'n sielewenner, dit sal ek altyd sê, dag as hy dood eendag, sal ek sê hy was altyd 'n sielewenner. En een ding wat ek baie trots op die Here is dat mense het lank terug gesê vir my skoonma, jou seun sal nooit kan preek nie. Nou ek is trots op Jesus wat my man laat preek Sondag vir Sondag. Ek is trots op jou. Hy preek baie goed. En die Here het hom geroep, die Here het hom geroep as 'n profeet en dit doen hy ook. Want dit wat hy profeteer kom werklik waar. Kom ons gee vir mekaar die eer terwyl ons lewe. Nie as die mense dood is, nou kom jy met die blommetjies aan nie. En nou wil jy dit hier by die graf. Dan skop ek die blomme dat hulle daar trek, want hoe het jy dan gelewe teenoor daai mens wat die Here vir jou in jou hande gegee het? Is dit waar? Ons in die kerk, kom ons verdra mekaar. Kom ons het respek vir mekaar. Kom ons praat ordentlik met mekaar. En ek is trots op die Here. Want hy kan preek vandag. Hy kan profeteer. Daar's baie mense wat dit nie kan doen nie. En ek is trots op die Here dat die Here vir ons twee wat al ouer geword het, nou eers gaan toelaat om 'n kerk te bou. Daar was pastore wat bitter graag kerke wou bou en gesien het hoe dit vol word, en dis mooi om dit te sien, hoor. Maar hulle is weg. Hulle, die Here het hulle kom haal. Dit is vir my, is ek dankbaar vir die Here vir wat die Here vir ons twee gedoen het. Die Here het ons begin met hierdie klein plekkie hier wat pastoor Hardes en pastoor op 'n way. Almal sê maar daai venstertjie is nou kleiner. Nie worry oor die venstertjie nie. Het siele ingekom, siele in wat vry word. Prys die Here. Voor ons die nagmaal gebruik, kind van die Here. En Jesus het die stukkie brood gevat en het dit gebreek. Gesê, dit is my liggaam wat ek vir jou gebreek het. So dikwels as julle dit doen, dink in herinnering aan dit wat ek vir jou gedoen het. En hy het die druiwesap gevat en hy het die beker gevat en gesê, drink dit. En sê dit is my liggaam, dis my bloed wat vir jou gevloei het. Deur dit is jy genees, is jy gesond, is jy gered. Dankie, Here. Wat gou agter my aan? Sê Vader, Vader, ek kom vanmôre, ek kom vanmôre, dan noem jy jou naam. Johan. Ek Selma kom vanoggend. Ek Annetjie, almal noem hulle naam. En ek bely my ongeregtighede, al my oortredinge. Al my oortredinge. En as ek aan U ongehoorsaam En as ek aan U ongehoorsaam is, help my, Here, help my, Here, dat ek 'n gehoorsame kind dat ek 'n gehoorsame kind van U sal van wees. U sal wees. Dat ek nie eendag gedink het Dat ek eendag gedink het, ek is op pad hemel toe ek is op pad hemel toe. en dan kom ek tot 'n groot skok Kom ek tot 'n groot dat dit nie skok, so is dat nie. dit nie so is nie. En skep vir my En skep vir my 'n rein hart, 'n rein hart, o God. Sit in my binneste Sit in my binneste 'n vaste gees. 'n vaste gees. Ontsondig my Ontsondig my met hysop met hysop, dat ek rein kan wees. dat ek rein kan En wees. Vader, En Vader, in Jesus se naam, in Jesus se naam, ek vergewe alle mense, ek vergewe alle mense, want ek wil hê want ek wil hê mense moet my vergewe. mense moet my vergewe. Dankie. Dankie, Jesus. En U moet my Weet jy wat se voorreg het is dat ons vanoggend die heilige nagmaal kan gebruik? Daar's mense wat nooit die voorreg gekry het. Wat nie dit ag nie. Uncle Richard. Hou net my skat. Dankie, Jesus. Alle eer aan U. Kom nou. Kom ons hou het tot ons die bruiloftdag gekry het. En ons sit almal saam. Kom ons vat die stukkie brood, sit dit in ons mond. Ja. Here, baie dankie. Deur die wonde aan die kruishout. Ja. En daar het my genesing gekom. Dankie, Here Jesus. Dankie, Here, deur die bloed Ja, dankie. het daar my versoening gekom. Dankie, Hemelse Vader. Vat jou tyd, vat jou tyd. Ja. ons nie voor ons afsluit iets doen nie? Kan ons nie in ons harte vandag net omdraai of na mekaar kyk, man en vrou, kind, of mekaar sê ons is lief vir mekaar? Ons baie lief vir mekaar. Kom ons draai na die een voor ons en agter ons en ons sê, geliefdes, ons is lief vir mekaar. Kom ons sê dit nie net nie. Ons begin bid vir mekaar en ons kom ons gee om vir mekaar. As jy nie mekaar se name Dankie ken nie, dat ek hier dan gaan jy nie huis toe voordat jy Baie lief vir jou. Baie lief vir jou. Julle is my eie kinders. Is baie lief vir jou. As jy die een nie ken, Baie lief vir jou. voor die kruis sy naam Baie lief vir broer Johan, baie lief vir jou, broer Johan. Prys die Here. Prys die Here. Prys die Here. Ons moet vir mekaar sê ons is lief vir Broer mekaar. Fanny, Die mense is nie meer so saam mekaar. Baie lief vir jou, baie lief vir jou, Marianne. Baie lief vir Petrus en Kareltjie. Baie lief vir jou. Okay, ons gaan nou kollekte opvat. Kollekte. Ons moet lief wees vir mekaar. Afsluit. Ons is alweer besig. Sorry, ek was laat. Hierso, stel maar. Sê maar. Ai, julle moet my weer. Kyk, as jy kom dubbel terug. Sy kom terug. Amen. Sy gaan kyk. Hou julle dop. Halleluja. Prys God. Ons is baie lief vir julle, hoor. Bid vir ons, bid vir julle. Probeer sluit vir ons op. Here, baie dankie dat U vir ons goed is. Ons wil vanmôre vir U baie dankie sê, Here, vir die prys wat U betaal het. Yes, Lord Jesus. En dankie, Here, dat U lewe tot en alles weer vergee het. Dankie dat daar vir ons oorwinning kan wees. Maar dat die Gees van die Here so ver as in Jesus naam. Die mag die liefde van die Here Jesus Christus, die gemeenskap van die Heilige Gees en die genade van God ons Vader met ons wees en by ons bly. Almal wat die Here verwag, die wil sê saam met my. Amen. Die Here seën vir julle, lief vir julle. Gaan in die vanaand 7 uur weer op julle kry. Hy is 'n pyp. Die pyp. Ja. Sorry. I need to buy.